Hier is nog 'n pragtige gedig van Ita Vroneman, Bloubergstrand. Wit grys wagtend wydsbeen lê die sand verspoeg nat lekslag van turquoise tong tergend op Holbaai strand. Tussen swart wyd gestrooide mosselskulpe wip die meeuwe dunbeen snuffelend soekend waar ou Tafelberg slymerend waghou agter Bloubergstrand. Vetmaag breis die branders, indigo tunnels en ontol genot, die poele koesterend weggesteek tussen skurwe rots waar vet pink anemone oopmond wag, waterkam see wier hare en lang sliert het in die sand. Otnots vei pronk geel en salm teen grys wit hang, pampoentjies gestrooi deur die wind op hoogwatermerk, tussen braaksels gespoeg en springgety. Hier klou bleek wit breek skulpies verbete aan my tone, nie vir afvee soos fyn sand, maar te bly 'n stille getuie van my spore getrap langs Bloubergstrand. Ita se laaste gedig, 'n kortetjie maar baie mooi, Genade. God se almag is onbeperk in goedheid van genade, wys hy soms die pareldeure van sy poort as glorie en verinning, om oor te dra in sagte suis van parelwoorde gepen, 'n suising van golf wat bruis, meeuwe se gekruis, trippel trap van patrysies onder granaatboom, op griffel verewig, genade van 'n vers gebore.